Ons is nou al ver gevorder met die reeks waar ons praat oor die vrug van die gees en ons gaan naar die volgende een weer vandag kyk en ek hoop en ek glo dat hierdie reeks werkelijk waar inspiratie vir jou sal wees en dit levensverandering sal bring in jou levensomstandighede en jou levenswandel elke dag, want dit is hoekom ons die vrug van die gees moet hê, want baie van die goed wat hier genoem word, is nie natuurlijke goed wat by ons voorkom nie, en ons het God nodig, en sy gees nodig, om ons te help, om werkelijk en waarlik hierdie, wat hy na ons geroep het, om dit uit te leef. So kom ons kyk vir die volgende, en kom ons gaan weer na ons kerntekstvers toe, en dit is Galasiërs 5 vers 22 en 23, wat die volgende sê, maar die vrug wat die gees voortbring, is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So vandag gaan ons kyk na goedheid. Nou, wat is goedheid? Of ons kan dit selfs bietjie meer in 'n moderne woord sê, goedhartigheid. Volgens die definisie is goedheid is om 'n goeie gehalte te hê. Dit word geïdentificeer, sê hulle, met die eienskap van goeie mense. Dit is ook die natuurlike neiging of neiging om goed te doen. As 'n goeie mens geïdentificeer te word, is dat jy goeie kwaliteite voortbring deur goeie dinge, neigings, soos wat hulle daar sê, te hê, en dit word geïdentificeer deur ander mense wat rondom jou is. Maar nou kom Jesus, en sê hy iets baie belangrik in die Bybel, toe hy op aarde was, sê hy, iemand vra vir hom, goeie leermeester, en dadelik antwoord Jesus vir hom, en jy kan dit gelees in Matteus 19 vers 17, hy sê, nee, daar is net een wat goed is, en dit is God. Maar wat dit beteken, God in sy wese, wie hy is, in sy natuur, is goed. Hy is nie partykeer goed nie. Hy is nie somtyds goed nie. Hy is nie goed wanneer hy lus het nie. Hy is nie goed wanneer dit 'n wit broodjie is wat teenoor wie hy goed moet wees nie. Sy hele wese is goed. God is vir ewig goed en hy sal altyd goed wees en altyd goed bly. Dit is wie God is. En dis hierdie selfe eienskap wat 'n vrug van die gees is, moet nou by ons voortkom en by ons gekry word. Hoor wat sê Galasiërs, Paulus skryf van hierdie gemeente, in Galasiërs 6 vers 9 tot 10 sê hy, en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai as ons nie verslap nie. Laat ons dan, terwyl ons geleentheid het, aan almal goed doen, maar die meeste aan die huisgenote van die geloof. Hy sê, laat ons nie moeg word om goed te doen nie. Ons moet altyd gereed wees, dis om goed te doen. Ons is dus geroep om 'n seën te wees. Ons is geroep om goed te doen. Wanneer ons goed doen, inspireer dit andere om alles wat lieflik is, alles wat beeldskoon is, alles wat prysvaardig is, te omhels. En dit, wanneer ons dan die regte dinge doen, en die goeie dinge, inspireer dit andere, om dieselfde ook te wil doen. So dit is werklik waar, 'n groot inspirasie, in andere se lewe, om goed te doen. En daardeur, maak jy mense se oë oop, en hulle harte oop, om die mooi
in die lewe raak te sien. Want ons is so gebombardeer, ons is so toegegooi, juist in hierdie tyd waarin ons leef, die sleg, haat, die afguns, en so kan ek aangaan, dat ons juist nou hierdie roeping van goed wees, in hierdie tyd moet uitleef, en soveel te meer, is dit ook moeiliker om dit te doen, maar soveel te meer moet ons hierdie roeping uitleef, juist nou. Maar, soveel van ons wil goed doen, maar ons goed doen is net goeie bedoelings. Ons in ons harte wil ons aan allemaal goed doen. In ons harte wil ons uitdeel aan allemaal. Maar dit is waar dit bly, by goeie bedoelings. Ek wil dit in Engels sê, thought. Maar om goed te doen, behels, 'n besliste aksie wat verandering meebring. Dit help nie ons, ons het goeie bedoelings om net goed te wil doen, maar dis waar dit stop nie. Jy sien nie ou op die straat is honger, en jy dink hy moet eet, maar jy bid vir hom. Mag die Here met jou wees. Gaan nie so honger stil nie. Maar om goed te doen is om vir daai persoon wat honger is, 'n stukkie kos te gee. Of daar die persoon wat langs die pad staan, wat sy kar gebreek is, jy goeie bedoelings is, ek hoop hy word gehelp, maar jy is die een wat hom moet gaan help. Maar in ons is so besig, en ons is ingezoom net op die lewe rondom ons, dat ons nie rondom ons sien, waar goed gedoen moet word nie. Goeie dinge gedoen moet word nie. En God roep ons, jy is daarvoor, om goed te doen. Om goed te doen is juist dis teen ons natuur, ons natuurlike natuur. Want ons natuurlike natuur sê, ek wil eerste vir myself. Ek sorg eerste vir myself en vir my begeertes. Ek wil eerste sorg dat ek genoeg het, dat ek gemaklik is, dat ek alles het wat my hart begeer. Ek gaan eerder vir my eers daai ding kry en sorg dat ek daai kan bekostig as wat ek dit eenkant gaan sit vir ruk om vir iemand anders te help of goed te doen. Want my natuur is ek die eerste. God sê nee, daai natuur moet gekruisig word. Daai natuur moet tweede kom, so dat God se goedheid in ons lewens deur kan kom na andere toe. Dit is hoekom het 'n vrug van die Gees is, want God weet dat ons dit nie op ons eie gaan kan doen nie. En daarom het ons God se hulp nodig deur die Heilige Gees om ons te help om goed te wees, dat sy natuur, wie God is, sy wese, sy natuurlike wese in ons lewens sal wees om goed uit te leef, om 'n goeie mens te wees, want natuur, ja, mense kan per geleentheid goed wees, maar baie keer is daai goeie eienskappe, goeie dinge wat jy doen, teen 'n prys. Ek sal iets vir jou doen, maar ek verwag dat jy iets vir my ook sal doen. Terwyl wanneer God vir ons doen, doen hy dit. Niks om terug te verwag nie. En so moet ons ook wees. Baie keer is dit moeilik, want baie keer misbruik mense goedheid. Maar dit moet nie laat maak dat ons nie wil goed wees nie. Ons moet ander goed doen. Want ons is nie gekoppel, of ons moet nie gekoppel wees aan mense nie. Ons moet gekoppel wees aan God. Ons moet gehoorsaam wees aan God. Ten spyte van wat mense aan ons doen. Ten spyte van wat dit jou gaan kos. Want dis wat Paulus mos daar sê. Hy sê, wanneer ons goed doen, sal ons op die regte tyd maai. Maar baie keer wil doen mense net goed, so dat hulle kan terugkry en dink nog maar. Goed doen moet wees dat ek doen en vergeet daarvan. En God sal op die regte tyd vir my en vir jou gee wat ons nodig het. Dalk nie altyd dieselfde nie, maar hy sal.
Dis wat mooi beteken. Maar hoekom is dit so belangrik? Juist dat dit 'n vrug is om goed te doen teenoor ander. Wat jy sien, ons is geroep om goed te doen, maar ons is nie geroep vir onsself nie, ons is geroep vir ander mense. Om God uit te dra na ander mense toe. As jy 'n kind van God is, as jy sê jy is vol van God, is jy nie geroep vir jouself nie, jy is geroep sodat jy 'n blessing vir ander mense kan wees. Dus, deur om goed te doen, vertoon jy God en sy natuur aan ander mense, sodat hulle kan bewus word wie God is in sy wese. So om goed te doen aan ander, wys jy vir mense, is jy die rigtingwyse na ander, na God toe. So dat wanneer jy dit doen, dat dit nie gaan oor hoe wonderlik jy is nie, maar dit gaan oor hoe goed en wonderlik God is. So, laat ons goed doen aan mekaar, laat ons goed doen aan ander, sodat God verheerlik sal word. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, dat ons 'n geleentheid sal hê om goed te doen. Help ons om goeie karakter mense te wees, om goeie dinge aan ander te doen, sodat mense na U toe gelei sal word, sodat hulle bewus sal wees van U en U genade. En ek dank U daarvoor in Jesus naam.